Goeiemôre, dit is dan 23 maart, ons nou lesing 9. Kan ook vir julle sê, dit is die voorlaaste lesing oor hierdie reeks, geen ander Elohim of God buiten Yeshua. Ek dink nie, ons hoef alles wat ons gedoen het nou weer op te haal nie. Ek dink ons gaan net vanoggend aan. Ons het gesien, daar kan net een ek is wees. En in die vorige lesing kan ek nou nie mooi onthou nie, wat het ons nog behandel. Die vorige lesing het ons gesien, ja, die Seun is as Vader beskryf en een verlosser. Dit is wat ons dan nou Sabbat behandel het. Nou gaan ons en ons kyk, hoeveel konings is daar? Want die Vader in die Ou Testament sê, hy is die koning van Israel. Nou kom Yeshua in die Nuwe Testament en as verse wat sê dat hy is die koning van Israel. Dit is verwarring, om die minste te sê, as jy nie verstaan nie. Wat meeste mense nou doen is, hulle verwerp Yeshua, want hy tweede gekom, die Vader was eerste daar, wat reg is, so ons aanvaar sy koningskap, daarom het Yeshua nie koningskap, en daarom wil ons nie die verse lees nie, of wil ons niks met die deel van die Nieuwe Testament te doen nie. Kom ons kyk, wie is dan koning, Yahweh of Yahweshua? In die Ou Testament profeteer die Esegiël dat daar een dag uit twee houte slechts een volk met een koning sal wees. Ook Sefania sê iets soortgelyk. Ons sal nie al die verse nie, maar ons sit nou maar hierdie verse in Esegiël en Sefania in Esegiël 37:22. En ek sal hulle, dis Israel, een volk maak in die aarde op die berge van Israel. Berge is altyd volke of nasies, nee, want daar is 12 volke van Israel, waarvan allemaal wat hier sit is deel is. Ek sien die nuwe mense, Israel is nie die Jode nie. Die Jode is die slangsaad wat voortgespruit het uit Esau. Dit is hoekom hulle, as hulle groot leiers, mense soos Rothschilds het, wat die wereld besit, dan het kom van rode schilde af, en die rooi skild kom van Esau af, want hy het die rooi goed geëet, die rooi lensies op, kan julle dit onthou, en hy het sy eersgeboorte reg weggegeen, en so sal hy nog altyd vir Jakob aan die haakskeem gryp, en altyd sy koningskap rol wil terugvat, en op die oomblik is Esau in beheer, en uit hierdie klomp Esauïte het hulle verbaster met die Askenate, en met die Sefardiem, allemaal basternasies, goed wat vader sê in die Ou Testament, nasies wat vir hom gruwelik is, wat uitgewis moes word deur Moses hulle en die ander voortspruitende konings. En dan hier in die tyd na die Messia, het hulle nou weer nog verder verbaster met die Mongoolse rasse, met die Khazars. So as ons nou van Jood praat en jy praat vanuit kennis oor 'n Jood, dan praat jy van 'n superbaster. 'N superbaster. Dit is hoekom hulle ook nie aanhoudend in hulle eie ras, of nee, hulle is nie 'n ras nie, in hulle eie Joodse mengsel, kan voortplant nie. Dit is hoekom hulle wit vrouens soek. Jy sal al jou Hollywood sterre sien, hulle is blank, hulle lyk soos blank is, maar dan is hulle Joods. Die rekords gee hulle aan as Joods, want hulle die Joodse geloof aangeneem, en dan met hulle geteel, soos maar hier in ons land ook, met die ou oorlede Kersner het ook maar, met die boervolk se bloed, het hy gaan kruis. Dis wat hulle doen, want hulle het 'n baie, baie ernstige bloedsiekte, wat hulle eintlik kranksinnig maak. En dit sê nie ek nie, 'n Jood homself, Arthur Koestler, sê in sy boek The 13th Tribe, let wel, die 13de stam, daar is net 12 stamme van Israel, die 13de stam, dat hulle het 'n geen in hulle bloed en in hulle DNA wat hulle mal maak, wanneer hulle ouer word veral. So dis wie hulle is wat nou die wereld regeer vanuit alle finansiële instellings, 90% plus van alle banke behoort aan die Jode, die hele Amerika is 'n Joodse kolonie,
Hulle werk net om die Israëli landbasis aan die gang te hou. En so kan ons aangaan. So asseblief vir die nuwe mense. Ons is van die 12 stammen van die huis van Israël. En aan die einde van die tijd in die gees is dit Benjamin en Juda, met wie Yeshua in die huwelik gaan kom tree, of wat ons dan die wedergeboorte noem, eenwording en wedergeboorte. En een koning sal vir hulle almal koning wees. Vir wie? Vir die 12 stammen van die huis van Israël. Nie vir die Jood nie, nie vir die Indiaan nie, nie vir die Chinees nie, nie vir die barbaren in Afrika nie. Koning vir Israël. En hulle sal nie meer twee nasies wees, en verder nie meer in twee koninkryke verdeeld wees nie. Nou wat is die twee nasies? Dis eintlik twee huise. Die huis van Juda wat twee stamme beslaan, en die huis van Samaria of die huis van Israël ook genoem, die verlore 10 stamme. Daar hulle sal een word in een orde, die Melchisedek orde. Dit is waar 144.000 paartjies een gaan word, 12.000 uit elke stam. Jy en ek weet nie meer uit wat een stam ons werkelijk genetisch kom nie. Dit is ook nie vir ons baie belangrik nie. Ons weet, ons is blank, ons is uit Israël en ons is lief vir ons Messias. Dit is die groot toets. As jy lief is vir hom, dan kan jy maar seker wees dat jy uit Israël is. En daardoor sê ek nie dat daar ander is buiten Israël wat hom ook aanroep nie, ontken hulle nie, ek oordeel hulle ook nie wat met hulle gaan gebeur nie, maar koningskap is nou vir 'n sekere groep eintlik al so lank vooruit gegee vanaf die grondlegging van die aarde. Net soos wat 2000 jaar gelede kon die ander gelowiges wat Yeshua aanvaar het en wat in sy teenwoordigheid was, op en af gespring het, vat iemand soos Lazarus. Yeshua sê, dit is die een vir wie hy die liefste is, sy broer, maar hy het nie een fondament van die nieuwe Jerusalem geword nie, want hy was nie een apostel. En so moet almal verlief neem met sy orde. So hulle het verlief geneem met sy orde en hulle was baie gehoorsaam aan die boodskappe en lering wat die apostels gegee het, en aan die einde van die tyd sal dit deur 144.000 mense gedra word in hierdie massiewe groot wêreld. En hulle sal of luister of hulle verwerp. En wat Yeshua sê, wanneer die bruid opgerig gaan word, gaan hy nie meer praat buiten deur die bruid nie. Glad nie meer nie. Nou ja, dit is iets om aan te dink. Sefanja 3 vers 14, sing met blydskap o dogter van Sion, dis ons, skreeu o Israël, dit is hulle, die 12, die 10 stamme, verheug jou, verhef lofsang uit die hele hart o dogter van Jerusalem, Jahwe het jou oordele weggewys, hy het jou vijand uit die weg geruim, die koning van Israël, Jahwe is by jou, en jy sal geen besoedelde meer sien nie. Soveel mooie waarheid hierin, in hierdie vers, maar let wel, wanneer dogter van Sion, wat dan die twee stammerijkse uitverkore bruid is, uit Juda en Benjamin, wanneer hulle met jy Israël dan een word, so dat die 12.000 uit elke stam opgehef word, dan word ons genoem dogter van Jerusalem, want ons is allemaal verenig in die nieuwe Jerusalem leer, wat uit die hemel in neergedaal het. Wie niemand anderste is as ons trooster, moeder, gees nie. Die koning is nou by ons. Nou wat het ek nou van die begin af vir julle gesê, en ek het hierdie prentjie ons nou ook oor gewys. Zoek net die in op hierdie jinge. Daarboe is die ontoeganklike Jahwe. Ek is wat ek is, ek was, ek sal wees. Niemand kan na by hom kom nie, nie eers die groot drie engelvorste kan hom sien nie. Al hierdie engelvorste en hierdie sewe, die aartsengel, wie sy naam daar op die bord ook is, hulle het hom net geken as die groot gees, en hulle het hom ook so aanbid, o grote gees, want hulle het net die werking gevoel van sy gees, want hy het homself in sy ontoeganklike toestand
het hy hom in drie eienskappe bekend gemaak: liefde, lig en lewe. Nou, op watter manier kan Jahwe by jou wees? Hier staan, Jahwe is by jou. As hy by ons moet wees in daai toestand, is daar nie 'n aarde oor nie, nie 'n mens nie, nie 'n dier nie, nie eers 'n heelal. Hoekom? Want hy is net te groot. Ons is in 'n gevalle ryk vasgevang, waar dood in is. En Vader Jahwe in sy oeroorsprong kan nie naby dood kom nie. Hy kan nie, want dan wil hy dood verander. En dit beteken dat hy jou en my eie vrye wil sal vernietig met sy almag. Daarom sy groot, langsame taak om hierdie aarde oor biljoene jare te formeer, sodat siele kan ryp word. Sy lang geduld wat hy met ons gehad het om Yeshua vir ons te bring, wie hy self is, in 'n liggaam verweg, as seun en wat oorwin het, want hierdie vers in Sefanja is 'n eindtyd profesie. Hoekom? Buiten my, sê hy, en hy sê, waar sê, hy sal geen besoedelde meer sien nie. Nou, besoedelde is bose mense, verbasterde mense, kwaaddoeners, Belial, seuns, al die goed wat die Bybel van praat. Nou, ons sien nog besoedeldes, jy kan net nie by die hek uitgaan, hulle lê allemaal daar by die borrelstoel. En verder, hoeveel besoedeldes het ons nie in ons eie volk? Ek hoef nie eens ver uit die plaas te gaan, ek kan maar net afgaan na onder toe, en dan sal ek net soveel nou nog in hulle Wendy's kry, waar hulle met hulle besoedeling bezig is. Vader sê, dit gaan verdwyn, en dan sal die koning by ons wees. So, Jahwe, wie by ons is, hier kan glad nie in 'n ander vorm wees as die seun. Kom ons gaan aan. Jesaja 44:6. So sê Jahwe die koning van Israel en sy losser, Jahwe van die skepingsleermag, ek is die eerste en ek is die laaste, en buiten my is daar geen Elohim of geen God nie. Ons het die vers ook Sabbat behandel. Nou behandel ons die koning gedeelte daarvan. Ons het verander, behandel losser en ek is. Beide word in die Bybel, sê die Vader ek is, Yeshua sê ek is. So sien ons in die Ou Testament dat Jahwe die koning van Israel gaan wees. Jahwe natuurlik Vader. Ook dat daar net een koning gaan wees. Maar ook die Nuwe Testament sê so. Hier getuig die Nuwe Testament dat Jahwe, wie Abraham geken het, die koning is. So nou sit jy met 'n konflik as jy twee gode het. Jy het 'n koning Jahwe in die Ou Testament en 'n koning Yeshua in die Nuwe Testament. Wat nou? Kom ons gaan verder. Hebreërs 7 vers 2 praat van die Melchisedek orde, aan wie Abraham ook 'n tiende deel van alles gegee het. Hy was in die eerste plek volgens uitleg koning van geregtigheid en dan ook koning van Salem. Dit is koning van vrede. So hierdie Melchisedek, wie 'n engelwese is, was die koning van geregtigheid, Melchisedek, Melchisedek, en koning van vrede, want Salem beteken vrede. Maar hy is vervang, sê die boek Hebreërs, want hy het ook nie 'n ewige koningskap gekry nie, hy moes die orde in stand hou, totdat die Messias sou kom, wat sy lewe sou gee vir sy volk, en wat die dood sou oorwin deur op te staan, sodat hulle hom nooit kon doodmaak nie. Melchisedek in die Ou Testament, en ons het in ons vorige reeks oor die Melchisedek orde goed daardeur gegaan. Mense wat dit nog nie het nie, kan maar gaan kyk op die nuwe openbaring webwerf, dan kyk die Melchisedek orde werk om deur. Nou is Yeshua die koning van Melchisedek, ewige koning. Toch gaan die Nuwe Testament voort en sê dat Yeshua die koning gaan wees. Johannes 1 vers 49, Nathaniel antwoord en sê vir hom, vir Yeshua, Rabbi,
Meester, U is die Seun van Elohim of God. U is die koning van Israël. Yeshua het nie agter toe hy dit laag gesê het vir hom sê, hey, wow, wow, Nathaniel, jy is bietjie voorbarig, ek is nie. Hy doodstil gebly. Wat 'n erkenning. Matteus 2 vers 2 by die geboorte wat aanbreek en gesê, wie praat hier? Waar is die koning van Juda wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien en gekom om hom hulde te bewys. Dit is die drie wyse manne wat van die ooste afkom. En hierdie wyse manne het 'n boodskap van die goddelike gees gekry om na die ooste toe, na die weste toe te gaan, want hulle was in die ooste, en hulle sou 'n teken in die hemel kry, en dan moes hulle hulde gaan bewys. Daar was drie wyse manne. Mense ontken ons, want die Bybel sê nie drie nie, maar die Nuwe Openbaring sê drie. Die een moes geskenke bring vir die verbond wat Vader met Adam gesluit het, toe hy vir hom die opdragte in die tuin gegee het, wees vrugbaar en vermeerder. Die ander ou moes 'n geskenk bring vir die verbond wat Vader met Kain gesluit het, want hy het vir Kain 'n merk gegee en hy het hom 'n belofte gegee dat niemand jou mag doodslaan nie. Baie mense ontken dat daar met Kain 'n belofte gemaak is. Daar is. En hierdie een wyse man moes geskenke bring namens die verbond met Kain. En die derde ou moes geskenke bring en dit was die goud namens Abraham se verbond wat Vader met Abraham gesluit het. So daar dek jy nou die hele mensdom. Almal wat op aarde is, wie nie pre-Adamiete is nie, onthou die swart barbaar, die Boesman, strandloper, Hottentot en die Aborigine is pre-Adamitiese rasse in wie die asem van die lewe nooit geblaas is. En enige iets wat met hulle vermeng is, kan natuurlik nie die belofte kry van koningskap nie, want koningskap is 'n geestelike ding. En as die asem van die lewe nie in jou geblaas is nie, sê ek nie gaan jy hel toe versy nie, maar jy kan nie koningskap kry nie. En ons is besig met koningskap, niks anders nie. Ons is nie besig nou met verlossing nie, ons is besig met koningskap. So, daar die drie verbonde, en dit word dan aan hulle beloof dat hy die koning van Juda sal wees. Op daar die stadium, omdat Juda nog steeds nie, kan ek maar sê, verwerp is nie. Juda het nie 'n skeybrief gekry nie. Matteus 21:5 sê vir die dogter van Sion, kyk, jou koning kom na jou, regverdig en oorwinnaar is hy, nederig en hy ry op 'n esel, op 'n jong esel, die foal van 'n eselin. Dit is al geprofeteer in Sagaria 9:9, dat die Messias in Jerusalem sal kom, ryend op 'n donkie, 'n foal van 'n eselin, wat hom sal inbring, en die volk sal vir hom Jashana skreeu, en sê, die koning kom na jou toe, en hierdie vers is daar aangehaal. Maar, ons het dan nou net gelees, Jahwe is koning. Goed, kom ons gaan aan. Ek wil net noem hier op die dogter van Sion, aan die einde van die tyd, is ons volk, die boervolk, die binne die boervolk, wat Yeshua met hulle hele hart, siel en verstand lief het, as bruidegom, hulle is die jong esel, die foal van die eselin, waar die eselin dan ons voorouers in Europa voorstel, waaruit ons allemaal kom, omtrent allemaal wat hier sit kom uit Holland, België, Duitsland, Frankryk, Engeland, Skotland, Ierland. Dit is die nasies waaruit ons stam, en ons is die eselvulletjie, 'n vroulike vulletjie, want die bruid is vroulik. En dit wys dan ook aan die einde van die tyd, kom Yeshua in die aarde in die geestelike nuwe Jerusalem, op die rug van die boervolk. Is dit nie mooi nie? So versteek.
Johannes 12 vers 13, palmtakke geneem en uitgegaan om tegemoet geroep, Jashana, geseend is hy wat kom in die naam van Yahweh, die koning van Israël. Weer eens, hoe kan jy sê, geseend is hy wat kom in die naam van die Here, Jesus, die koning van Israël? Want Jesus en Here het geen verband met mekaar nie. Een beteken Baal en die ander een beteken Zeus. So dit kan net iets beteken dat geseend is hy, Yahweh Shua, wat kom in die naam van Yahweh. Naam Yahweh Shua, verlosser Yahweh, die koning van Israël. Ook is Yahweh Shua oor hierdie titel doodgemaak en is die woorde spottenderwys bo sy folterpaal geplaas, namelijk dat hy sou beweer het dat hy koning van Juda is. Matteus 27:37 en bokant sy hoof het hulle sy beskuldiging in skrif opgestel. Dit is Yahweh Shua, die koning van die manne van Juda. Dis wat daar staan. Daar staan nie koning van die Jode nie. In die Grieks is dit manne, Juda. Dis wat daar staan. Nou, wie het dit daar opgesit? Pontius Pilatus. Hulle het geskreeuw, die fariseers en die moorde, die wat gesê het, hy moet doodgemaak word. Haal het af, want hy is geen koning van ons nie. En toe sê Pontius Pilatus, wat ek geskryf het, het ek geskryf. En daar is geen ander verduideliking daarvoor, as dat die Vader hom geïnspireer het deur sy gees, want Pontius Pilatus was deel van die verlore stamme van die huis van Israël. Dit is wie die Romeine was, die blanke Romeine. En het hy dit geskryf en hy sê, dit bly so. En so het dit dan in die geskiedenis opgeteken geraak, dat hulle, die Jode, hierdie gespuis wat ek julle nou verduidelik uit wat het hulle allemaal gekom het, wie in die tempel op daai oomblik die tempel oorgeneem gehad het, wie hulle vermoor het. Hulle het hulle eie koning vermoor. En daarom kan daar vir hulle geen redding wees nie. Daar was een klompie fariseers wat wel bekeer het na sy opstanding. Maar die oorgrote edomitiese klomp het nie ooit tot bekering gekom. En toe skreeuw hulle nog verder, laat dan sy bloed op ons en ons nageslag kom tot in ewigheid. Dit het die Jode geskree by die vloekhout by die kruis. Dit skree hulle vandag nog. Hulle haat hom met 'n passie. Hulle Talmud, wat hulle Bybel is, haat hom met 'n passie. Vooral die tweede ene, hulle het 'n Joodse Talmud en 'n Babyloniese Talmud. En dan het die ingewijdes, die moderne fariseers, die wat die Kabbala lees, wat reg oor die wereld is, nie alle Jode lees die Talmud nie, net die orthodoxe Jode. Maar die klomp drek wat in geld en politiek vastgevang is en in die filmwese en al die goed, is allemaal meesters in die Kabbala. Nou die Kabbala is een baie gevaarlike boek wat jy en ek nie moet lees nie. Want dit het te doen met toordery en heksery, die mag van die gevalle engele en die demoniese geeste. En let wel dat hulle wel die magte van daar die dimensie het. Dit is hoekom die meeste akteurs in Hollywood leer nie hulle, hier sou jou ding, jy moet nou die ding bestudeer, want jy gaan nou die fliek moet maak nie. Hulle hoef om net eenmaal deur te lees, en dan gaan hulle in 'n trance in, en dan nooi hulle via die inligting van die Kabbala, hoe jy dit moet doen, nooi hulle dan 'n demoon in, en daai demoon spreek deur hulle. En jy kan dit die beste luister, wanneer jy na Walt Disney se goed luister nou in die moderne era. Ek kan nou Walt Disney fliek nie vir 2 minute na luister nie, daai animasieprente nie. Dis demone wat praat, mense, kry die goed uit jou huis uit. Ek gaan nie sê in die ou daas Mickey Mouse en so was het so nie, ek weet nie, maar ek weet nou, al hierdie monsterachtige heroes en machtige manne wat daar is, is alles aanslagte en tekens wat Lucifer vir die mense gee, dat hy in beheer is. So, hierdie is 'n baie kragtige stryd wat ons stry,
En dan moet baie duidelijkheid gegee word wie Jood is en wie Israel is, dat ons nie gly nie. Nou ja, uit hierdie klompie verse kan ons dus maar net die volgende aflei. As Yahweh is gelijk aan een koning, en Yahweshua is ook gelijk aan een koning, dan is Yahweh gelijk aan Yahweshua gelijk aan een koning. Mensen, is dit soeke moeilike wiskunde. Dit is plain gewone common sense. Iemand het nou die dag gesê, en ja, lang terug, om Johan Huister, toe sê, jy weet, daai klomp dominees, en ek wil het vandag vir die selle sê, vir baie van die voorgangers in Israel, hulle het so gestudeer in Gods geleerdheid, dat hulle niks meer common sense oorgehou het nie. En dit is werkelijk so, want jy kan nie met hulle enigszins redeneer nie. Dit moet verdraai word, vervals word, om hulle model te pas. En ons kan nie, ons hier by dogter van Sion, moet buig voor die hele woord. Ons buig voor baie meer as die ouens wat net die Bybel aanvaar. Ons moet buig voor die Bybel, ons moet buig voor elke boek wat uit die nuwe openbaring kom, en ons moet buig voor elke profesie wat in die afgelope 10 jaar vir die volk gegee is, 12 jaar, toe Vader kragtig in die volk begin werk het. Maar ons doen, wat is alles dieselfde? Daar is nie een teenstrijdigheid nie. In Engels, no discrepancies. Dit is absoluut een woord. Nou ja, die ander kwart bewysie behandel ons, daar is net een herder. Wat het ons vanmorgen gesing? Yahweh is ons herder. En ons kyk, Yahweh die Vader sê self dat hy die herder is en dat hy die skape sal oordeel. Ek self sal my skape oppas, Esegiel 34:15. En ek self sal hulle laat lê en rus, spreek my meester Yahweh. Vers 16, die wat verlore is, sal ek soek, en wat weggedryf is, sal ek terugbring, en die wat gewond is, sal ek verbind, en die siekes sal ek versterk, maar die vetes en die sterkes sal ek verdelg. Ek sal hulle voed met reg, vers 17, en wat julle aangaan my skape, so sê my meester Yahweh, kyk, ek sal oordeel tussen skape en skape, die ramme en die bokramme. Ek al baie gewonder of het nou maar skape en bokke moet wees, maar nou ja, daar staan skape en skape. So hier is geen twyfel wie die herder is nie. Toch sê Yahweshua, die seun, dat hy die goeie ras-egte herder is. Dis wat daar staan in die Grieks, ras-egte herder. Johannes 10:14, ek is die ras-egte herder. Dit kom van die Hebreeuwse woord tamim, wat uit Yalat, een ander Hebreeuwse woord, afstam, wat beteken om geboorte te gee. En tamim is ras-eg, ras-suiwer, vlekkeloos, sonder vlek. Is nie sonder een gebrek nie. Sonder een gebrek beteken, dit is nou een skaaplam sonder een been of wat ook al, een oor is af. Dan het hy een gebrek. Maar in die tabernakel, wanneer offers nader gebring was, moes die priesters vervader, kyk dat die lam ras-eg is en sonder gebrek. En so moes die hoëpriester ook ras-eg en sonder gebrek wees. As die hoëpriester een ledemaat gekort het, al is het net een pinkie of een kleintoon, dan kan hy nie gekies word vir priester nie, vir hoëpriester nie. Ook kan hy nie gekies word as hy nie een ras-egte blanke was. En die enigste ander Bybel buiten in die boek van herinnering wat korrek is, is dat die hoëpriester gekies moet word en geen plat neus mag hê nie. En die King James nou flat nose. En ons weet allemaal hoekom nie. Want dit is een van die eigenskappe van die verbasterde wat na die Kayaniet of die Gamiet toe gaan is, een plat neus. So daar was baie streng reels. En ek sal hierdie goed net vir julle oor en oor vertel, sodat julle weet dat Yahshua 'n blanke, suiwer ras was,
waar zijn ma, die naaste wat hij in die aardse gekomen het, was zijn ma. Want onthou, ons het bewijs dat hij als embryo geplaatst is in zijn moederse baarmoeder. En die enigste genetische gif van die aarde wat hij ingekryd, als ik het dan so moet noem, is waar hij in die watersak in zijn moederse baarmoeder geleerd en door die naalstring voedsel ingeneem het wat zij geëet het. En wanneer zij dan ook geleef het, baie van dit wat die ma doen, wanneer sy verwachtend is, gaan ook oor op die kind. Moet nie denk dat jy net kan rook terwijl jy verwachtend is, en jy tas nie die longe aan van jou babiekie nie. Jy het net sulke groot longe, ek trek hier die 30 sigarette dag. Daai babiekie het sulke klein longetjies, twee van hulle. En al die rook wat in jou groot is ingaan, gaan in die kleinkie in. En die selle met drank. En die selle nog erger met dwelms. Hoe het ons nie gesien al hoe kinders hier gebore word, skreeuwend vir 'n maand, 2-3 maande van onttrekkingssymptome. Alles omdat die ma's nie wil luister nie. Ons gaan aan, terug na ons rasegte herder. Daar is 'n redelike groot, net om dit sê, beweging nou wat sê, en selfs ons eie volk sê dat Yeshua kleerling was. Want hy word as 'n kleerling of as 'n type van 'n donker, olyfkleurige Italianer of Griek of wat ook al uitgebeeld deur almal. En dit is die Romeinse kerk wat hom so begin uitbeeld het, en as jy die geskiedenis gaan kyk iewers is daar 'n reeks die Borgias, het julle dit al gesien? Die Borgias, wil hom maar so noem. Nou dit was 'n pauslike familie, boos, boos en nog 1000 maal boser. En een van hierdie Borgias seuns het so gelyk soos al die prentjies wat hulle van Jesus vir jou wys, waar hy lyk soos 'n donker Griek of iemand wat van ander afkoms is. Praat nie, daar's wit, blanke, suiwe Grieke soos ons, wie Vader ook gaan besoek het, Yeshua, toe hy op aarde was. Maar hulle wil hom 'n baster maak sodat almal hom kan aanneem. En volgens die rekords van Pontius Pilatus, Tiberius Caesar wat in archiewe bewaar is, het hy blonde breinhare en grysblou oë gehad, 'n pragtige gelaat, blosing. Nie soos die ander wat daar van die fariseers van die tempel om hom gestaan het nie, want hulle was blas. Nie sy apostels nie, maar die wat in die tempel was op daai stadium. Nou sê hy, die rasegte herder self in sy eie woorde, ek ken my eie en word deur my eie geken. Net soos die Vader my ken, ken ek ook die Vader. En ek lê my siel af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie aan hierdie stal behoort nie. Wie is hulle? Die 10 verlore stamme. Ek moet hulle ook lei en hulle sal na my stem luister en dit sal wees een kudde, een herder. Ons het net gelees, een koning, een koning. Een herder Ou Testament, een herder Nuwe Testament. Eenvoudig, as Yahweh Vader 'n herder is, en hy sê, ek sal kom en ek sal alles van julle afvee en ek sal by julle wees. En Yeshua die Seun sê, hy is die herder, dan is daar net een gevolgtrekking. Die Vader en die Seun is een wese. Een ontoeganklike Vader in die Ou Testament, wat die volk net kon hoor vir 'n rukkie en dit nie verder kon hanteer nie, maar hom wel gesien het in 'n wolk en in 'n vuurkolom. En nou in die Nuwe Testament, in die vorm van 'n mens, 'n blanke, na sy beeld geskape, want op aarde is daar geen ander wese wie se gelaat voorkoms nader aan die voorkoms van die Vader is, en natuurlik in sy groot almag, as Yeshua. Daar was geen suiwerder vrou op die aarde as Maria, wat ons ken as Miriam nie. Sy is uitgesoek op 12-jarige ouderdom in sy tempel toegevat. Toe was daar daarom nog 'n paar ordentlike ouens in die tempel, soos Sagaria, wat hulle toe nou later ook vermoor het. Ek dink nie, tot hiertoe kan daar enige twyfel wees nie. Ek weet nie hoekom ek sulke eenvoudige goed so deeglik moet behandel nie. Maar ek moet sê, baie mense dank my en sê vir my,
Nou het hulle geen meer twyfel nie. So, net daarvoor is ek dankbaar. Want in hierdie tyd waarin ons nou gaan, nou, met hierdie sogenaamde virus wat iets baie groter en meer is, ek stem saam met my sister wat het gekry het deur, terwyl sy hier gesit en bid het, laasweek, toe vader vir haar sê, dis 'n gees. Hierdie hele ding is 'n gees. Nou, ons verstaan die gees nie, maar as ons dit nog koppel met die volgende woord wat hy vir haar gegee het, sin, dis die groot versneller in Switserland, waar hulle in gewone, eenvoudige terme, gees gemaak het, iets wat ons nie kan skep nie, maar hulle het die bouwblokke, waar ons nou in woon, die materiële, natuurlijke, moleculaire structuur, wat uit atome en elektrone en protone bestaan, het hulle teruggevat, want hulle sê, dis soos, jy gaan nou hierdie huis afbreek, ok, nou gaan jy, en jy breek die huis af, maar jy wil nou sien, wat is die huis aan mekaar gehou, dan sien jy, dis nie cement nie, dit was gom, nou wil jy gaan kyk, waaruit bestaan die gom, dan breek jy hom op, en breek hom op, tot jy by sy moleculaire structuur kom, en dan gaan jy terug by sy geestelike structuur, wil jy uitkom, want onthou alles wat nou materie is, was eers gees, gevalle gees, en dis precies wat hulle in sin gedoen het, hulle het nou teruggegaan, en die moleculaire structuur deur die molekules, of die protone, so vinnig te hardloop in een cirkel, onthou hierdie ding se omtrek is 26 kilometer hardloop hy in die ronde, dan versnel hulle om tot 99%, 999, ek weet nie hoeveel 9 is, die spoed van lig, en dan bots hulle dit met 'n ander proton, en dan veroorsaak hulle, 'n ding word dan daaruit voortgebring, wat genoem word, dark matter, black matter, antimatter eintlik, wat antimaterie is, gees, so wat het hulle voortgebring, dark spirit, donker, duister gees, en ek sê vir julle, daar gaan nog een verband met hierdie gemors wat hulle daar gemaakt het, 5G en hierdie virus gevind word, sodra vader dit vir iemand gaan openbaar. Want hoekom sal jy, ek het nou nie die syfer hoeveel triljoene seker daai hele ou versneller gekos het nie, hulle werk al 30 of 20 jaar aan die ding. Hoekom so ding bou, hoekom 5G installeer, as daar nie iets is wat die goed aan mekaar koppel nie? Ons weet, die Jood, die Esauiet, wil wereld oorheersing hê. En die enigste manier hoe die wereld oorheersing gaan kry, is dat ek en jy vrywillig in hierdie slaguister gaan inloop. En dit is wat nou voor ons staan, en dit is hoekom ek sê, dit is so belangrik dat hierdie lesings, dat het ernstig opgeneem word, dat jy jou verlosser met jou hele hart, siel en verstand kan lief hê, as vader, as koning, as herder, as die ek is, as bruidegom, as alles, wat is net hy wat jou gaan beskerm, die drie enige God gaan jou nie beskerm nie, nog minder, die tweekoppige God, want daar staan in Petrus en ons het het Sabbat gelees, daar is geen ander naam onder die son of onder die heelal en die hemele, waardeur die Aramiet gered kan word nie, behalwe die naam Yahweshua, Messia, Yahshua die Gesalfde. Net een naam. Amen.